Ja, luister dan Klankkoerant, oggend nou presies 15 minute voor 7. Die Vryheidsfront Plus verteenwoordiger in die Nasionale Raad van Provinsies, namens die Noordwes Provinsie, dit is Fanie de Tooi, het 'n vraag gestel en na aanleiding van 'n antwoord op daardie vraag, blyk dit dat daar reuse bedrae bestee word aan die persoonlike beveiliging van 184 politici, regters en ander ongespecificeerde, baie belangrike persone, BBP's, of dan VIP, soos dit oor die algemeen genoem word. As ons praat van reuse bedrae, verwys ons hier na 18 miljoen rand per persoon per jaar. Dis die koste om daar die 184 mense veilig te hou. Fanie de Tooi, Vryheidsfront Plus Parlement, sit in die Nasionale Raad van Provinsies, wat die Noordwes Provinsie daar verteenwoordig. Sluit nou telefonies by ons aan. Fanie, goeiemôre. James, goeiemôre, goeiemôre luisteraars. Fanie, net eerstens, hoe word daar bepaal dat 'n spesifieke persoon nou 'n BBP is en dat daar nou 18 miljoen rand per jaar vir daardie persoon uitgehaal moet word om hom veilig te hou? James, daar is aan die een kant 'n groot raaisel. Die vraag wat ek gevra het is 'n opvolgvraag aan 'n vorige soortgelyke vraag op 1 September. En hierdie minister van polisie uitgewys dat ministers, adjunkministers, premiers, provinsiale adjunkspeakers ensovoorts dan hierdie beveiliging moet kry. Daar is tans wetgewing in plek wat bepaal dat sou 'n burgemeester of 'n speaker kan bewys dat sy of haar lewe wel 'n bedreiging is, dan moet die polisie 'n ondersoek loods en indien dit dan so bevind word, dan word daar polisiebeskerming vir hulle dan beskikbaar gestel. Maar die bedrag wat hier ter sprake is, is onmoontlik. Ons kan nie dink dat dit enigszins geregverdig is nie, glad nie. Nou goed, die bedrag, hoe word dit uiteengesit, hoeveel word dan vir hoeveel veiligheidsbeamtes of dan spesiale magte of hoe ook al die persone dan beskryf word, hoeveel word daar vir hulle betaal, hoeveel daarvan is dan vir die koste van die voertuie, het ons uiteensetting van hoe daar by 18 miljoen rand per jaar uitgekom word? Hier is die tweede keer dat ek op hierdie vraag hamer en kry ons glad nie 'n gedetailleerde uiteensetting van die kostebepaling vir hierdie beskerming nie. Uit die hart van die saak is die hoeveelheid lede wat toegeken word per minister of speaker ook nie dieselfde nie. En neem ons aan dat dit die voertuie as ook die personeel insluit. Wat ons gedoen het, ons het basies hierdie 6.6 miljard rand gevat oor die 2019-2020 en 2020-2021 jaar soos deur die minister voorsien en het ons dit bloot net gedeel deur die 148 sogenaamde belangrike persone wat ons dan te staan bring op 'n bedrag van omtrent 18 miljoen rand per persoon per jaar. Nou dit is in teenstelling met die polisiebegroting. As ons die hele polisiebegroting van Suid-Afrika vat en ons deel dit deur die sowat 60 miljoen inwoners van Suid-Afrika, dan kom ons op 'n koste van beskerming van 'n burger van die land op slegs R1600 per persoon. Nou, hierdie is nie die einde van die pad nie. Die Vryheidsfront Plus gaan definitief hierdie saak verder voer en wil ons weet wat regverdig hierdie buitensporige bedrag wat beskikbaar gestel word en spandeer word om hierdie politici en sogenaamde belangrike persone te beskerm. Want op die einde van die dag, wat veroorsaak dat sy of haar lewe so in gevaar is om hierdie 18 miljoen te kan regverdig ten spyte van die feit dat hierdie persone reeds baie hoë salarisse ontvang? Fanie, net 'n vinnige vergelyking wat ek graag wil tref, en dit is met die koste wat die polisie begroting dan per persoon vir die res van die Suid-Afrikaanse bevolking. Ons het nou genoem, as jy kyk na die bedrag wat dan nou wissel na gelang van die BBP persoon, dat as ons dit nou gemiddeld uitwerk, vir daardie 184 BBP's, dan werk dit uit gemiddeld op 18 miljoen rand per persoon per jaar. Dan kyk ons na die polisiebegroting wat hulle ongeveer dan per persoon vir die res van die Suid-Afrikaanse bevolking tot hulle beskikking het, en dan is dit 'n skrikwekkende R1600 per maand. Fanie, dis toch al 'n redelike bedrag. Bedrag. Ja. Met R1600, dit is al. So as minister Bekkie Cele sê dat daar nie fondse beskikbaar is om die burgery van Suid-Afrika te beskerm nie en hy wend daadwerklike pogings aan om ons te ontwapen, om die burgery verder bloot te stel aan die booswigte met misdaad wat tans hoogtyd voer, dan kan ou die vraag vra, wat steek werklik hier agter?
hoekom word die polisiebegroting jaar op jaar verminder en word die sogenaamde belangrike persone se beskerming jaar op jaar verhoog? Hierdie is onaanvaarbaar en ons gaan definitief ingaan op die saak. Ons wil antwoorde en ek dink Suid-Afrikaners in die algemeen wil weet wat die stand van sake is en hoekom ons altyd aan die agterste speen moet sy. En dan het in slotte, Fani, terwyl ons nou ook in debatte is oor vuurwapen besit en die wysigings aan vuurwapen wetgewing, dan moet ons sê, goed, maar met die R1600 vir die polisie se beskikking voel ek baie, baie veiliger as ek die reg het om myself te beveilig. Ek stem heel hartig met jou saam. Ons poog mense of ons moedig mense aan om aansoek te doen vir vuurwapenlisensies om hulself te bemagtig, om ten alle tye die wapen oordeelkundig te kan hanteer. En op die einde van die dag kom dit op gemeenskappe neer om hulself te beveilig binne die raamwerk van die wet. Ons het gesien wat nou onlangs in Julie maand gebeur het in Gauteng en in Natal, waar dit duidelik is dat die polisie nie bevoeg is of in staat is om die werk te doen. Ja, ek haal my hoed af vir die polisie manne en vroue wat wel uit hul pad gaan op 'n daaglikse basis om ons te beskerm. Maar dit staan soos 'n paal bo water dat daar nie op die oomblik voldoende kapasiteit, voertuie, hulpbronne is om die burgery van Suid-Afrika te beskerm nie. En kom dit op onsself neer om in te skakel by bestaande veiligheidsstrukture en onsself binne die raamwerk van die wet te beskerm. Maar dankie Fani wat gou by ons aangesluit het. Dit is Fani de Tooy. Hy's 'n lid van die Nasionale Raad van Provinsies. Hy verteenwoordig die Vryheidsfront Plus van uit Noordwes daar.